Dit is voor mij groot voorrecht om weer samen met jou te kuier in hierdie tyd, so in die laatste week van maart maand, voor Goeie Vrydag. En ik wil graag uit die woord van die uit Lukas 22 voor jou vandaag een gedeelte saamlees. So dis uit die boodskapvertaling, hy sê 22 vers 19, toe vat Jesus die brood, sê vir God dankie daarvoor, breek dit in stukken en gee dit vir sy disciples. Vat dit en eet, sê hy, dit is my lichaam, dink elke keer aan my, as jylle saam hierdie brood breek en eet, onthou dan dat ek my lewe vir jylle geoffer het. Besef jy rarig wat Vrydag gebeur het? Dit is so asof Christus weet, hier is nou geen omdraai plek meer nie. Ek volg in dit wat die Vader van my gevra het en ek gaan deur, want ek wil hierdie volle prijs betaal vir 'n wêreld wat ek lief het, vir my en vir jou. In hierdie groot dag, en hierdie skrif word so gereeld by nagmaal gebruik, elke keer word ons net herinner om aan Christus te dink, herinner om te dink aan die prijs wat hy vir my en jou betaal het, en hierse ding, om daarin te kan leef, om te besef, it's painful, alles is uitgesorteer deur Christus, en ek en jy kan in die aanvaarding van sy liefde leef, want hy die volle prijs vir my en vir jou betaal. Dink bietjie vandag daaroor, gaan leef daarin, en leef in die oorwinning wat Christus vir jou kom bewerkstellig het, en vir my. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat jy bereid was, dankie dat jy ons so lief gehad het, dankie vir dit wat jy vir ons gedoen het, ons eer in Jesus naam. Gaan geniet jou dag verder, en onthou om aan hierdie gedagte te dink vir die prijs wat Christus vir jou betaal het. Ek sien jou weer morgen.